Hallo en welkom hierso by ons oordenkingtyd saam. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons is so bly jy's hierso en ons is besig om te kyk soos ons die nuwe jaar aangebreek het na die woord, 'n woord vir my en jou hierdie nuwe jaar, net om ons weer nuwe krag en nuwe hoop te gee vir alles wat voor lê. En ons kyk bietjie vandag uit 'n woord uit Johannes 14 vanaf vers 27 in die boodskap sê hy: "Julle hoef nie bekommerd te wees nie. Ek los vir julle 'n geskenk wanneer ek weggaan, vrede. Moet dit egter nie verwar met die oppervlakkige vrede wat van hierdie wêreld nie. Dit is vrede wat iemand net by my kan kry. Daarom hoef julle nie gespanne of selfs bang te voel oor die toekoms nie." Nou, dis vir my en jou altyd so lekker om geskenke te kan ontvang op spesiale geleenthede. Miskien as jy verjaar, met 'n anniversary of wat ook al dit mag wees. Maar hier kom sê Jesus vandag in sy woorde dat elke dag het ek en jy 'n geskenk van hom af. Wat is hierdie geskenk? Die vrede wat net God kan gee. Nou, hierdie is vir my en jou belangrik, want die wêreld word soms mal om ons. Dit raak soms te veel. Ons raak so besig. Maar daarom kan ons weet vandag dat maak nie saak waartoe ons gaan hierdie jaar nie, deur elke omstandigheid kan ons God se vrede by ons hê. En dat terwyl die wêreld te kere gaan en stres en bang is, kan ek en jy deur die lewe stap met 'n vrede in ons hart, met die wete God is altyd daar. Alles gaan uitwerk en ons hoef nie te bekommer nie. En dalk sit jy vandag en die wêreld het al klaar of die wêreld het al te vinnig begin jaag vir jou vir hierdie jaar. Mag jy aan God vashou en mag jy na hierdie vrede soek en mag jy vir hierdie vrede vra wat net Jesus vir ons kan gee. Op 'n stadium sê die skrif ook, dis 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dat maak nie saak hoe die storms woed om ons nie, dat ons kan altyd rustig deur dit gaan, want God is aan ons kant. Kom ons bid dit ook vandag saam. Here, dankie vir u goedheid, u guns en net vir wie u is. En Here, dankie vir hierdie woorde van bemoediging vandag, Here, dat u kom los vir my en vir elkeen wat ook luister vandag, 'n vrede na 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, 'n vrede wat nie hierdie wêreld ons kan offer nie. En Here, dankie dat ons dit kan hê. En Vader, ek bid vir elkeen wat hierdie nou luister vandag, dat hulle daai vrede sal vashou en sal weet, Here, dat maak nie saak hoe die wêreld te kere gaan en jaag nie, dat ons rustig deur die lewe kan gaan en weet alles gaan altyd uitwerk soos dit moet in U wil. Here, want U is God en U sal dinge, alles laat goed dit meewerk vir die wat hulle vir die wat U liefhet. En Here, ek bid, mag ons vandag dit net vashou. Here, dankie vir U liefde en U genade, dankie vir hierdie vrede en ons bid dit vandag in Jesus Christus naam. Amen. Dankie dat jy vandag hier so was. Mag jy ook 'n wonderlike dag geniet, vol van vrede. Goed gaan. Moenie die woorderediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.